Goed, ons staan vandaag bij Gideon Melkie op Waterboerskraal in die erkies. Wat ons hier gedoen het, is een erkie, lupine, een faba boon en een chickpea kikkererkie wat ons hier in die proef ingesluit het. Ons begin bij die erkies. Erkies is geweldig goed aangepas in baie grondtypes. Erkies is een interessante gewas. Al hierdie gewasse natuurlijk bind stikstof. Dit is die rede natuurlijk hoekom ons een peelplant in ons dekgewas of in ons mengsels wil hee. Ons soek gewasse wat voor stikstof bind, wat voor die voordeel gee in die jaar daarop, wat daarop volg. Al hierdie cultivars en gewasse is natuurlijk ook hoog in proteïen, wat dan vir dierenvoeding uitstekende optie bied. Tot gevolg dat ons minder proteïen hoef in te voer naar Zuid-Afrika. Erkies het een uitdaging of twee. Hier so staan ek met een blaarkie in my hand. So jy kan sien, daar is waarschijnlijk die siekte wat hier is black spot of ascochyta. Ons moet redelijk een goeie spuitprogram volg dan wanneer ons erkies plant, want dit is een siekte wat ernstige gevolgen het wanneer ons dit wel inkom en ek meen, jy kan letterlijk jou hele oes verloor. In die proef is daar verskillende type erkies. As ons kyk na die groeiwijse, hier staan ek binnen in die wintertype. Daar is Arcta en nog een cultivar wat ingesluist is. Wat is een wintertype? Dis een cultivar wat genoeg koue eenhede nodig het, alvorens dit sal blom. Die aanwending, ek is onzeker op die oomblik. Ek weet nie wat die weiwaarde hiervan is nie. Wat ek wel weet is dat het hoogst onwaarschijnlijk is dat het sal blom. As het wel blom, gaan het te laat wees. En so ek verwacht nie dat ons hierdie type cultivar gaan plant om een opbrengs te oes vir opbrengs nie. Daar gaan het werk binnen in ons dekgewasmengsels. Daaroor kan ons later, soos later kan uitvind. Maar ja, dan sit ons met die lentetypes. Hier staan ek by een lentetype, maar die lentetypes wil ek ook volgens die eienaars van die erkies in twee groepe verdeel. Hulle praat van fodderpies, so dit sal wees een voererkie. Dit is Arvica, hy het hierdie mooi elderkleurige blommiekie. Minder smakelijk as die velderkies. Hy werk uitstekend in een dekgewas mengsel, want die dieren vreet om, maar die vreet om nie so kortie. Want is te soet, gewas of cultivar insluit word het te kort gevreet en ons wil dekgewasse hee dat het hergroei en weer hergroei soos wat ons wel op lang gewens en op verskeie ander plekke gesien het met groot sukses gedoen word. Dan as ek oorstap hier na hierdie perceel toe, dit word genoem die velderkies, field peas, soos dat nou met Dirk vertaal, maar baie soet. So hy is geskik vir die veevoerbedrijf, maar ook vir menselike gebruik. So dit is die erkie wat dan nou, as ons so wou saad oes, ons sal verkies. Arvica is een bykie laat, hierdie cultivars is vinniger. Wanneer ons praat van oes van erkies, sit ons met uitdagings. Hier in die sandveld is kluite en klippe eindelijk glad nie een probleem nie, maar soos jy ons area ken, die Swartland en die Suidkaap ken, is dit die twee goed wat oorals voorkom. Nou, wanneer ons klippe of kluit het, sal ek verkies dat ons het rol. Erkies gaan lê baie laag op die grond. By het oestijd is het kroplifters nodig om op te lig en ons wil glad nie een klip in ons stroper heen, het beskadig ons implement. So, sorg dat jou land gelijk is, rol, dit is die praktijk wat aanbeveel word, zodra die grond nat is, rol om, dat die klippe en die kluit het in die grond indruk. Al hierdie gewasse wat ek nou genoem het, kry natuurlijk sclerotinia. So, ons sit met canola wat sclerotinia kry, ons sit met erkies, lupine kry het baie makkelijk. So, dit is ongelukkig, moet ons daarvan kennis neem. Tot op datum is die sclerotinia nog nie so groot factor in die Swartland, al die in die sandveld, maar dit is daar.
So die jaar wat die omstandighede gunstig gaan wees, gaan ons 'n probleem kry. So ons moet net weet dat ons sit met 'n gewas wat ook vir ons aan daardie kant 'n risiko kan gee. Chemie, ongelukkig is dit 'n minor crop in beheer van ons onkruide. Daar is baie interessante produkte wel op die mark in ander lande geregistreer, maar omdat dit 'n minor crop is, sit ons nog met baie beperkte opties in Suid-Afrika, hoewel daar as daar registrasies kom, lekker opties is. Hier sit ons by die fava-bone. Fava-bone is 'n uitstekende gewas, dit maak pragtige materiaal. Die probleem op die oomblik met ons cultivars in die Weskaap is dat hulle bietjie aan die stadige kant is, hulle blomme bietjie laat, en in areas waar die somer 'n bietjie vroeg kom, wanneer ons September maand te vroeg hitte en droë grond begin te kry, het dit 'n ernstige beperking op die potensiaal van die gewas. Binne dekgewasse, uitstekende opsie. Suiwerstand moet ons die regte cultivar nog identifiseer. Ons plant peelplante. Een van die hoofredes hoekom ons peelplante plant is om stikstof as 'n stikstofbinder. Hier sit ek met twee lupienplante wat pragtig geënt het. Waar wil ons die ent hê? Ons wil hom hê op die hoof wortel, op die penwortel, op die sywortels. Kyk hier, dis pragtig. Dit is so goed gedoen, maar hoe nader aan die hoofwortel, hoe beter. Dan, wanneer ons die ent oopbreek, moet hy pink wees in die binnenkant. En dan weet ons, hy is besig om stikstof te bind. En uitstekend, pragtig. So ons is baie opgewonde. Die probleem ongelukkig in die proef is dat ek het die heining omgesit en die bokke het nie my heining gerespekteer nie, so ons lupine is gevreet. Dan het ons kekererwtjie, of kom ons noem dit sommer chickpea, ingesluit in die proef. En dit is 'n hoë waarde gewas. As ek sê hoë waarde, dis 'n gewas vir sy saad wat gebruik word as menslike vir die mens. En dit maak dat dit premie moet hê op die prys. Opbrengsgewys, as ek nou na Australiese data kyk, kan dit die hand vas, jy weet, by lupine en ertjies opbrengs is heel wat hoër as die chickpeas. Chickpeas kompeteer glad nie goed met die onkruide nie. Ek gaan nou vir julle wys, maar ek wil vir julle wys, hier sit ek aan my hierdie hand, linkerhand, sit ek met 'n plant. Hy blom nog nie. Jy kan sien nie hoeveel hy biomassa, jy kan sien hoekom ek sê hy kompeteer nie goed met onkruid nie. En dan het ek ook hierdie plant uitgehaal. Teendeel, dit is natuurlik twee plante aan my regterkant. Wat het ek hier? Ek het geen, is niks geënt nie. Entstof op peelplante is baie spesifiek. Jy kan nie 'n lupien entstof gebruik vir 'n chickpea of 'n fava bonie. Wat ook belangrik is, ons moet onthou, daar word net soos 'n cultivars geteel word vir lupine, watter gewas ook al, is daar mense wat werk om heeltyd beter entstowwe te kry, bakterieë te kry wat beter ent, wat hoër produksie gaan gee. Hoe meer stikstof hy bind, hoe beter plant kan ek hê. Right, nou kom ons by die verskil. Mens kan baie duidelik sien, maar hier lê die verskil. Hierdie chickpea het geënt. Hier sit een massiewe stuk entsel hier op die wortels. So, dis hoekom die plant soveel beter lyk en dis die punt wat ek wil maak. As ons wil produksie, het sy lupine, het sy ertjies, maak seker dat jou plant ordentlik ent. Sit die regte entstof op. As ons lupine plant, ons hoef nie elke jaar te ent nie. Daar is 'n oordrag van entstof, maar kom gerus in met 'n nuwe entstof op 'n slag, dat ons net weer beter bakterieë in die grond kry. Ek beweeg gou hier na die chickpeas toe. So ek gesê het, hoë waarde gewas. Soos jy kan sien, opbrengsverwagting uit die admisak gaan laer wees as ons ander gewasse. Hy kompeteer nie goed met onkruid nie. Is 'n minor crop, so gifregistrasie is nog 'n probleem op die oomblik. En ons sal verkies dat ons hom plant op 'n land wat baie skoon is van onkruid. Dat ons nie nodig het om met onkruid te sukkel
om wel een oes af te halen, zodat ons het inzitten hoe het. En ja, en hopelijk kan ons in de toekomst een premie krijgen op ons zaad wat is oes.